Nee, ek was nie daar nie. Okay, kom ons kyk gou. Let's begin maak. At number 1, it says x is equal to minus 3 is one of the roots of the equation given. I said if you determine the value of k. So al wat ek gaan doen het, is ek daai x waarde gaan instel. Excuse me, die koortekenkie is daar behoorlik, maar dis mos nou die minus 9, né? Okay, so then I got 9k is equal to 18, meaning k will be 2. Okay, nou sodra ek vir k het, kan ek hom gaan instel en gaan sê in plaas van kx kwadraat sê ek nou 2x kwadraat plus 3x minus 9. Nee, is julle reg daar? Okay, now at 1.2 they say determine the other root. Ek weet klaar een van die wortels is minus 3. So basies gaan los op vir x eintlik maar. So you will see that I was very, ek weet nie of mense dit lei noem en of die ander ene die lei metode is nie, maar jy kon of die kwadratiese formule gebruik het, nê, of jy kon gaan faktoriseer het. Either way, they'll both give you the same thing. So my two roots were 3 over 2 and minus 3. Now minus 3 was already given. So die wortel wat hulle dan met ander woorde gesoek het, was daai 3 op 2. Goed, laat ek hoor. Are there any questions? Excuse julle, julle het ons al sien hoe lyk my screen, so I can only write on the right hand side. Nee? Linkerkant wil nie vandag met my saamwerk nie. So as hy ietsie afsny, want ek weet die bord is baie simpel daar gedraai, moet julle net sê. Okay. Ek weet nie, dis die ergste van alles. Ek het gister nog op hom gewerk by die huis, want ek het punte ingesit. En dis dalk die punte wat hom gebreek het, nee. Nee, it's fine. And it was fine, and I put it in my bag. Al wat ek kan dink is, in the mornings when I drive the kids to school, all the school bags and my laptop bag, en er staan so regop. En ek dink, toe hulle uitgelaai het myne nog regop gestaan, en obviously as jy ry, moes hy nou plat geval het. Maar ek kan nie dink dat dit binne 'n laptop sak nie so erg nie, nee. Meneer Minnie sê sy man, onthou, dit kan, want jy kan duidelik sien hier waar dit begin het. Dis hier op onderkant. So hy moes Dis nogals nie. Hulle weet hulle mag nie vat aan dit nie. Yes. Ja. Okay. Hands up, we still copy. Then at 2.1, they're saying that x is equal to 2 is one of the roots of that equation. Determine the value of p. So selfde storie, ek het al vir p gaan vir x gaan instel. Everywhere that I had an x, I just put in the 2. Asseblief, ek het nou weer gesien, toe ek julle ondersoeke maak, people, when you substitute, you put it in brackets. Daar's van julle wat daar, dit is nie opgetel nie. Daar's van julle wat net die hakies opgesit het nie. And because of that, your whole thing is wrong. So oppas, as dit jy is, maak 'n knoop in jou oor. Brackets around when you substitute. Nee, so jy het jou punt gekry daar waar jy ingestel het, nee, maar dan jou antwoord kom nou verkeerd, ja, sodat jy daar jou punt verloor. Okay, right, so p is minus 1, dan, daai minus 1, hier sal jy sien, ek het nou nie minus 1 gaan skryf nie, but my x becomes minus 1x or just minus x, nee? Okay, now at 1.2 or 2.2, they say get the other root. So basis gaan los op vir x, and I got x will be minus 5 over 3 or x is equal to 2. Maar nou die x is 2, het hulle mos nou eintlik klaar vir gegee, so the one that they were looking for was the minus 5 over 3. Okay. Ja, dis reg, ek het nou nog gesê, jy kon gefaktoriseer het of die kwadratiese formule gebruik het. Either way. Okay. Goed. Any questions?
Of bedoel jy watter X soek hulle? Kan hulle dit in breekvorm hê of in desimale vorm? Die X is dit of dit. Ja. En dan moet ek weet wanneer wat jy soek, jy moet by standaard instel. Kyk, in hierdie geval, nee, het jy het gaan uitwerk en jy kry albei, maar heel aan die begin het hulle ons maar gesê X is gelyk aan 2 is 'n wortel. So dis hoekom ek klaar daai X is gelyk aan 2 gehad het. Maar ek bedoel smyt in general, want soos by die ondersoek heeltyd Nee, hulle vra jy gee albei antwoorde. Ja, maar as Daar was moet jy nie dan na dit sê soos hier is dan nie reg. Of stop niks maar net wat ek sê. jy gee jou 2 antwoorde, nee, en dat ek mos vir julle gesê jy moet gaan instel om seker te maak jy kom by 0 uit, nee. En as dit nie 0 is nie, trek jy hom dood, maar jy het nog steeds albei antwoorde daar. Die enetjie is net sê nie gelyk aan nie. Dis al, ja. So jy gee maar altyd alles. Okay. Good. Any other questions? Right, dan is ons by kwadratiese ongelykhede. That is on page 35. Okay, ek wil net gewys, jy sal sien op my slides het ek so die K-metode, but you don't need it. That's definitely going to be like a level 4 type of question. So if we've got time, I'm going to come back to that. Nee, maar vir nou gaan ek gou eers daai skip. Okay, net dat ons seker maak ons is by. Okay, so inequalities, quadratic inequalities. Nou moet jy gou stadig saam met my volg. Ja. Ek gaan nou krap bo oor hierdie en ek gaan heeltyd maar weer uitvee. Okay, so the English is inequalities. So what they're asking me is solve x squared greater than 25. So now, al wat anders is by ongelykhede, né? The only thing at inequalities is we don't have an equal sign. Jy het hier is gelyk aan teken nie. Jy het kleiner as of groter as, or greater than and equal, or less than and equal. Né? So die stappe gaan min of meer dieselfde bly. Jy gaan net nooit 'n is gelyk aan nie. Okay. Goed. So. Ja, skryf af asseblief. Hier sê ek vir jou, die antwoord is nie x is groter as 5 of x is groter as plus minus 5. Dis nie dit nie. Nee? Okay, and then I am giving you steps to follow. So step 1 says, make the right hand side equal to 0. Maak die regterkant gelyk aan 0. Nee? Okay, so hier kan jy sien, my regterkant het gehad 'n 25. Ekskuus dat ek nou so lelik, maar ek moet dit met die muis doen, want daai deel van die touchscreen werk nie. So I'm going to take that to the other side, nee? Which means it becomes x squared minus 25. Sien julle dit? Moet ek hier langs die kant skryf. So if I take it over, it becomes x squared minus 25, nog steeds groter as 0. So dis stap 1. Ek het my regterkant gaan 0 maak. Right. Then step 2 says, factorize the left hand side or use the formula. So daai gedeelte, die linkerkant, gaan ek nou gaan factoriseer. You can see that that's difference in 2 squares. Nee, sien julle dit? Okay, so dit is hoekom jy dan nou jou volgende stappie, hier, sal jy sien, raak dan x plus 5, x minus 5. Still greater than 0. So can you see we did everything the same as what we would have done when it was an equal sign? Nee, so ver. Goed. Nou van hier af. Step 3. Teken die getallelyn. Okay, nou jou getallelyn ek gaan nou nie al daai getalletjies gaan teken nie. Ek gaan nou sommer net so maak. Daar's minus 5.
Hier is 0 en daar's 5. Okay, so step 3, draw the number line. Okay, now you will see that over here, hierso, ek wil gou praat oor daai. Nee? Nou moet jy gou vinnig luister. That x squared minus 25. Wat is soort, vergeet nou van die groter as 0. Wat is soort vergelyking is dit? Wat is soort grafiek is dit? 'n Parabool. Okay. Nou, ek gaan gou net op 'n nuwe slide dat ek kan teken wat daar is want ek kan nie lekker bo op daai prentjie nie. So sê nou maar ek het net vir jou gegee x kwadraat minus 25, né? Jy weet, dis 'n parabool. Okay, en is 'n positiewe ene, so hy gaan so lyk. En ons het gaan uitwerk, ons x-waardes is minus 5 and positive 5. Nee, you guys fine with that? Okay, now they adding greater than 0. Nou, wat is hierdie hele ding nou weer eintlik? Dis mos eintlik y. Onthou julle? Remember last year we talked about fx is equal to x squared minus 25, né? En daai fx is eintlik y. Of hierdie hele ding is mos dieselfde as y. So what I'm saying here is where would the y values be greater than 0? Met ander woorde, waar is die y-waardes positief? Nee, groter as 0 beteken mos nou positief 1, 2, 3, 4, 5. Dis nie negatiewe getalle nie. Does that make sense? Okay, now where would the y values be positive? Daarso en daarso. Stem julle saam? Nee. So, hierdie onderste stukkie is uit. Nou kyk gou weer na daai, ek gaan nou weer terugkom hiernatoe. Kyk gou weer, daar wys hulle vir jou. And that's also what we're going to do here at the number line. If you were to write this as your answer, waar gaan y groter as 0 wees? Waar gaan y positief wees? X moet wees kleiner as minus 5. Stem julle saam? Kyk gou. Daar's minus 5. Daai armpies gaan op. So dit moet wees minus 6, minus 7, minus 8, minus 9, minus 10. Nee? So can you see it becomes smaller? Nee. Okay, kom ons praat gou oor hierdie deel. Dit begin by 5 en gaan dit na 4, 3, 2 of gaan dit na 6, 7, 8, 9 toe? 6, 7, 8, 9. So raak x groter of kleiner? Groter. So as ons praat van daai armpie sê ons, x moet wees groter as 5. Yes. Ek verstaan nie dit nie, want as jy verstaan op die getallyn van die x, skuif dit net aan en dit bly op daai x-as. Is dit nou die getallyn of die steeds? By daai Nee. hier. Jy verstaan hoekom ek sê daai gaan wees waar dit groter Ja, dit is nice. Okay. Nou, hulle vra gewoonlik vir jou watter waardes van x. Hoe kan ek praat van daai stuk? Maar ek moet praat van sy x-waardes. Okay, wat is x hierso? Minus 5. Nee, nou daai arm gaan ons na links. Nee, stukkie. So ek wil nie hê minus 4, minus 3, minus 2, minus 1. Want as ek daai x-waardes dan praat ek van hierdie stuk. Nee, so ek wil praat van minus 6, want dan gaan hy daar lê. Minus 7, en dan gaan hy daar lê. Minus 8, en dan gaan hy, so, dan gaan hy hierdie arms met hê. So dis hoekom ek sê van minus 5 af, kleiner. Dis hoekom x moet kleiner wees as minus 5. Okay, nou hoe praat ons van daai arm? I can't use the x value of 4 because then I'm talking about this part. And 3 would be that part. 2 will be this part. And we don't want that. We want the positive part. So x moet wees 5 of 6, 7, 8, 9, 10 enzovoort. Because that arm goes up and up and up. So meaning 5 and bigger.
So x must be greater than 5. Nou is dit jou wat anders? Is dit reg? Okay. So dit is as jy net na jou sketsie gaan kyk. Nee? As jy hierna kyk. Maar dis maar dieselfde as wanneer ek my getallelyn gaan gebruik. So kom ons kyk gou-gou wat they did. You will see there are answers already. Kyk gou daar. Daar is hy antwoord klaar wat ons nou gesê het. Nee. Maar nou kom ons kyk net gou hoe sê hulle dit op die getallelyn. Hulle sê hier vir jou, toon waar die uitdrukking negatief, 0 en positief is. Okay? So, as ons nou gou weer na hierdie grafiek gaan kyk, ek wil hom net gou mooier weer teken. Okay, wat is my y-waardes hierso? Positief, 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 positief. Nee. What's my y values over here? Minus. Nee. Do you guys agree? And then from here on, it will be positive. Again. Nee. So as jy nou gaan kyk na jou getallelyn. What was my values between minus 5 and 0? Dit was negatief, nee. What was the values between 0 and 5? Also negative. What was it from 5 onwards? Positive. En wat was het van minus 5 of kleiner? Positief, nee. Is jy reg? Okay, nou weer een, sê hulle vir my. Where would that equation be greater than 0? Meaning, where would that equation be positive? Dis mos die stukkies. Nee, so daar sal jy sien, hulle teken hom dan, net gou daai wegvat. En dit het ons verlede jaar gedoen. Groter as 5 en kleiner as minus 5. Onthou julle dit? And just look at those dots again. Wanneer is hy nou weer oop? And when is it a solid dot? When it's an empty dot, it's not equal to. En as dit 'n ingekleurde kolletjie is, dan sit gelyk aan ook. Nee. Okay, so as jy vergeet het, maak vir jou nota. Dan lyk dit so of so. As dit ingekleur is, dan is dit greater and equal or less than and equal. The equal is the thing that we look for. Okay, so a solid dot means that it's equal to that point as well. Okay, kom ons kyk net gou daar wat hulle vir jou sê. Toon waar die uitdrukking negatief, 0 en positief is. Values of x that make the expression equal to 0. En dan trek jy natuurlik jou puntjies. Okay, laat ek hoor. Any questions? Nou moet ons gou kyk of jy dit regtig kan doen. Nee, kom ons gaan saam ene doen. Ja? Ag nee, toe. Okay, can I skip? Wie skryf nog? Okay. Nee, pause hierna en dan is dit periode 7 en dan saam. Okay. Oh, one thing I did tell you guys that last year, maar ek sê nou net gou vir die wat niet is, nee. Ek onthou hom so, if it's written as 2 separate answers, it's usually 2 separate arms. Meaning, kyk gou hierso, sien jy dit of dit, soos 2 antwoorde, nee? En kyk gaan na my prentjie, daar's 2 aparte prentjies, nee? If it's written as, kan ek maar gou skip na die volgende bladsy toe? Ongelykhede.
Kyk, gou sê nou maar hy was gewees. Sê nou maar dit lyk so. X moet wees kleiner as 5 en kleiner as minus 5. Kom ons maak hom sommer gelyk aan ook, dat julle gou 'n bietjie kan seker maak julle is by. And so daar's minus 5. This is 5. Can you see it's written as one answer? So the picture, solid dot, want hy's gelyk aan, van minus 5 af tot by positief 5. So sien jy, dis 1 aan 1 lyntjie en 1 antwoord, né? So onthou hom so. So 2 antwoorde is, gaan jy 2 aparte pyltjies hê. As dit 1 antwoord is, dan sal aan 1 lyntjie van die kolletjie tot by daai kolletjie. Alright. Okay, good. Is anyone still copying on the previous page? Alright. Ek skip net gou terug. Hierdie is normale getalle. Ja. Ja. Goed, ek stuur haar gou met sy haar tas of iets bring. Ja, laat sy maar tas bring en dan is haar tydjie vir die volgende periode nie. Als reg, dankie. Okay, Elke. Is jy klaar, meneer? Sê weer? Het jy foto meneer? Okay. Good. My kind, hierdie is jou normale getalle. Of nee, kom ek sê maar nou. Right, nou sê ek vir jou, vir watter waardes, vir watter x waardes, for which x values is square root, of 64 minus x squared imaginary. Met ander woorde, wat beteken dit as iets imaginair is? Imaginary, think about imaginary friend, doesn't exist, kan nie, dit bestaan nie, nou wat gaan dit wees? Hoe gaan ek hierdie wortel imaginair hê? 'n minus binne in hom hê, nee. Dis onmoontlik. Ek kan nie 'n negatief binne in 'n wortel hê nie. Stem julle saam? Okay, so the question is, for which x values will that root be imaginary? Nou weet ek, vir hom om imaginair te wees, beteken dit wat binne in daai wortel is, moet mos negatief wees, nee. So that is why I am going to say it would be imaginary if 64 minus x squared is less than 0, because then it would be negative. Nee, as hy mos kleiner as 0 is. Is julle by? Right, so nou kan ek van daar af gaan uitwerk. Hierdie, kyk gou mooi, jy kon nou gaan sê, okay, 8 minus x, 8 plus x. Nee, but we don't usually want to work with that negative in front of the x squared. So wat gaan ek gewoonlik gaan doen? Ek haal 'n minus uit, of jy sê maal met minus 1. Nee, but what's going to happen to our sign? Yes, hy moet mos swap. Nee, okay, so dan gaan ek hê positive x squared minus 64, en nou kyk gou mooi, nou wys hy ander kant toe. 0, nee? And if you maybe forgot about that rule, make a note there, that when you multiply or divide with a negative number, your sign switches around. Onthou julle dit van verlede jaar, nee? Okay, nou kan ek gaan factoriseer en sê, okay, dit gaan mos wees x minus 8 en x plus 8 groter as 0. Okay, met ander woorde, kyk gou, hoe gaan my prentjie lyk? My spasie is nou bietjie min. Gaan sommer gou hierso teken. Hy gaan definitief 'n positiewe en daai gaan wees minus 8 and this will be positive 8. But where is this graph greater than 0, meaning positive? Phenomenal. Baie dankie. Well, thanks. Waar gaan hy positief wees? Greater than 0 means that it would be that one and
This one. Stem julle saam? Daai twee aparte armpies. Okay, en hoe gaan ek hom skryf? Ek gaan sê, x moet wees kleiner as minus 8, of x moet wees groter as 8. Laat ek hoor, wie is die by nie? Sorry man, jy mas my ook nie like nie. Right, any questions? Want anders gaan ek nou huiswerk gee. Ask questions. Ja? Nee, daar is legit vraag. Okay, dan gaan ek investigation gee. Luister gou. Ek sal nou terugskiep as iemand nog skryf. Wag. Bladsy 36. Jy gaan doen. Kyk gou, nee, dis net nommer 1 en 2. Kyk gou, number 1 en 2. So by oefening 8 doen jy nommer 1 en nommer 2. En by oefening 9 doen jy 1 en 2. Kyk net mooi, by oefening 8 sê hulle vir jou, jy moet 'n getalle lyntjie trek. So I want that number line with the dots, né? Okay, hulle sê ook maak 'n ruwe skets van 'n parabol. People, when we say make a small sketch, look at what I did over here. Dis baie lelik, né? Baie lelik en klein. Dit hoef nie presies te wees nie. It's just so you can see. 'n ruwe skets. Okay, then exercise 9 says, give the values of x for which these would be real. Real. Wees. Okay? Daai goedjies daar so. So dit is lekker min. Klik nou baie, maar jy het nog gesien, dit gaan nog ons vinnig, né? Nou kan ek nie stem om wat te gaan verminder dat ek weet dat ek